Goeiedag en baie welkom. Dit is so lekker om saam julle te kuier. Ek gesels met Henny Smit. Nee, baie van julle ken vir Henny, as julle hom nou so sal sien. Een man wat daar gespeel het in een van ons bekende, wat het hulle dit genoem? Seepies. Ik denk dat die laatste keer wat Henny seker op een groot productie betrokken was. Ik denk het was nog Egoli as ek het nie mis het nie. Ja, dat was baie jare terug. Ja. Maar in elk geval is so lekker om saam julle te kuier saam met Henny hier in Bloemfontein, waar ons is op die oomblik. En Henny, baie welkom bij ons program. Julle, wat een voorreg. Ja. Om julle hier bij mij te hê vandag. Wat, dit is vir my een voorreg. En weet jy waarmee het ons beginne? Ijskoue Turksvye uit die Vrystaat uit. Kijk, dit was nou vir my vandag so lekker, toe ek hier by Henny aankom, en hy sê, het iets vir ons gemaakt. Hy het nie gesê wat het precies is nie. En dit het my so laat terugvat aan my dae hier in die Vrystaat. Ek was hier groot geworden. Ja, ja. En is ons nou net in die Vrystaat, wel, daar sekerlik ander plekke ook waar dat Turksvye is, maar hier in die Vrystaat, waar jy daar die ijskoue Turksvye, so wat jy daar die ijskoue... En stroopsoet. Oeh, dit was baie lekker, dankie. Dit is baie lekker, en ek het nie altyd hier gewoon nie, kijk, ek is nie in Vrystaat, en ek is gebore in Mamersbury, ek wil na by my ma wees. 1943, ek word 76 in die jaar. Moet nie vir my sê nie. Ja, ek gaan nie vir jou sê nie. In elk geval, in die 60s, 62, het ek Pretoria studeer. En ek het nooit weer teruggegaan Kaap toe nie. En ek was vir 'n jaar daar skool gehou, by Goodwood Park. My ouders was siek en hulle was in 'n ouwe thuis. En ek het net gevoel, jy weet, dis die laaste kans. En toe het ek teruggekom, en ek is nou nog hier, en toe seën iemand my met 'n huis. Weet jy wat is seën? Seën is wanneer jy iets kry wat verniet is. Absoluut, absoluut. Dit is soos die genade van Christus. Dit is net gegee. Die wedergeboorte wat ek en jy beleef aan die kruis, is gegee. Ja. Dit is gegee. Ja, gratis, vry en verniet. Verniet, en as jy het nie vat, is dit weg. Ek het het gevat, en hier bly ek, in die aftree oor die mooiste, en al die voorregte, en dit is genade. Ja. En hier, ek wil graag nou meer daarover met jou praat, maar sê gou vir my, jou pad die laaste paar jaar, van Egoli af, want dit is een getuienis op zichzelf. En ik denk, dit is wat ik graag, ek het vir jou gesê, nou sê jy nie maar vir my, nou maar waar gaan ons gesels? So sê ek, moet nie bekommerd wees nie, ek sal die gesprek lei. Maar kom ons gesels een bykie na Egoli, wat jy nou vir baie jare by betrokken was, en toe sê hulle, Henny, dit is nou tyd vir jou om te gaan, of wat ook al, hoe het jou pad geloop, en wie het eindelijk by hierdie prachtige oord, jy noem het, ek neem, miskien sê jy sommer noem die... Ja, miskien, maar miskien noem jy dit sommer genade oord. Dit is genade oord. Maar hoe het jou pad geloop? Want dit was nie makkelijk nie, ne? Kom ek sê vir jou, die mythe, die story, dat acteurs toe ryk was, is een mythe. Dit is een story. Kyk na die Hannekoms, die eerste acteurs, en kyk na allemaal wat ek nou wil opnoem, maar daar is so baie van hulle, het armlastig gesterwe. Hulle moes begrawe word, want daar was nie fondse nie. Voorsiening gemaakt nie. Ja, Wene en Oudee, al die mense, en baie ander, wat nou onlangs oorlede is, wat ook nie, wat genade mense vir hulle een leeplek voorbereid het, een rustplek tot die wegraping toe, maar daar, ons het gewerk lang ure, ek is so dankbaar, in 1990 toe roep Frans Maats my, toe sê vir my, hy skryf hy moet een ding skryf vir hem net en hy wil my gebruik. 2 jaar later begon opneem, 18 jaar geduur. Nou my weet daai tyd, met daai salaris, moes jy gezondheid onderhou, jy moet na jouself sorg, jy moet vir jouself kyk, jy moet huis koop vir ou dag, en jy moet een kar koop, jy moet alles betaal, uit daai salaris uit. En dit is duur. Alles is duur. En die salaris was min. Relatief min, want alles moet jy uit die pakkiekie uit doen. Vandaag se akteurs is bevoorreg.
Julle is so bevoorreg om dubbel te verdien wat ons verdien het. Maar gebruik het goed. Ek sien julle bly in sulke dierhuise. Ry dierkarre, nee. In elk geval toe hulle klaar maak, het het ons laat weet. Ons het 'n jaar. En toe moes ek die my optredes wat ek al die jare gedoen het, moes ek toe maak. Want hulle sê toe vir my, of ek werk nie meer maandag, dinsdag en woensdag nie, as ek nie tot saterdag kan werk, moet ek het los. En toe gaan ek aan, maar toe verloor ek my konsertinkomste. Einde van die story is, ek land in 'n shelter. Wat sê jy vir my? Ja, R10 'n nag. En ek het dit nie openbaar gemaak nie. En toe het Kwela eendag vir my anders, maar ek sê nie, ek wil mee op myself. En toe vertel ek my story, en toe sien 'n man in die Bloemfontein, wat hotelle besit en House of Bread, André Venter, ja, maar dis nie die rugby speler nie, hoor. O ja. Ja, dit is die een van Antabauga en House of Bread en die plekke. Toe roep hy my, want toe het hulle net het oopgemaak, die House of Bread, ook een baie interessante plek. En toe het ek so toe gegaan as gasheer, 2 jaar terug verhoog toe, en toe het ek begin speel, en toe kom die aanbod dat ek hierdie huis kan kry. Dit was in 2014. Toe speel ek in my boetiese sissiese ou, verhoogstuk, maar omdat die Vrystaat Theater die hoë suile het, jy weet, uit die koue ons gepak, want ons het met kort klere gespeel soos ek hier sit. Ja. En ek word siek, bronkietes en so aan. Ons skuif toe, Pretoria Theater, na die Groot Theater toe. En daar sit die selle. Koud. Koud, broer. Nou sit ons hier by 'n verwarmer en ek praat een sondag by 'n kerk. En terwyl ek praat, besef ek. Moeilikheid. Jy het siekte. Jy hou jou sterk. En ek gaan bespreek myself in by Ferry Glen. Hulle het my 3 dae ondergehou, onder behandel. En toe ek opstaan, toe gebruik ek die potty. En toe ek wil opstaan, toe gly ek. Toe gly ek van hier waar ek sit verby jou, teen 'n paal vas, ek weet nie wat 'n bed of iets nie, toes ek uit. Toe kom daar 'n Nigeriese specialist, hartspecialist. Onthou hoe werk die Here. 'n Nigeriese hartspecialist stap verby, hy sien my lê, hy druk 'n pyp in my mond. Agterna het hy vir my gesê, "You were dead." Hy sê, die oomblik toe jy begin die pyp indruk, toe begin jy lewe. En hy bel die internis, hy sê, hier's 'n ou, almal ken hom. Hy is of 'n actor, of 'n sanger, of hy's iets. Maar almal ken hom, jy moet kom. En toe kom my dokter, my wonderlike vriend, en hy kom, en hy stel 5 specialiste oor my aan. Ek is weg. Ek het niks gesien nie, hoor, poorte en ligte en goed nie. Maar ek was weg, ek was verskriklik siek, ek weet ek was siek. Jy kan nie bid nie. As jy so siek is, jy lewe op die Here se genade. Broer, dis 4.5 jaar gelede, hier sit ek volmaak gesond. Ja. Och, wat 'n getuienis. Ja. En op die 11de Desember op 'n rolstoel, toe kom ek in hierdie blyplek van my in. En ek het nog 6 maande gesukkel om te loop. Ek het 'n vrou van groot brak gehad. Pragtige kleelingvrou. Wat my, Rika, wat my bygestaan het. Nou, maar jy weet, jy kan niks doen nie, broer. Jy moet bo was, jy moet onder was, jy moet alles doen. Maar jy kan nie. Ek kan nie. Kan nie sy die bed uit opstaan nie. Nou is my bed nog net so hoog ook van die grond af. Ja. Alles dis, maar. Dis hoog van daar af tot daar. Dan daar.
En, maar, weet jy, stelselmatig het ek gezond geword. Ek het weer begin optree, ek het konserte gedoen. Ek wil vir jou vertel, Sonja Herold, ek was by Goudstad Onderwijs College, voorbij geloop, toe hoor ek die stem, en ek gaan kyk, en ek sê vir hulle, kom ons neem het op, en sy neem waaiwind op. Ek verlang na jou. O, ek verlang na jou, dis ja, hy. Dis hy. Daar is die naam. Ja. En ek vat toe die plaatje S.A.I.K. toe. En ek probeer al wat een omroeper is, wat toe my vriende is. Nee, dit is een katte geskree. Klink soos een muis wat piep. Uiteindelik, wat Sarah Meibig en Kobus, die tyd. En hulle speel om. Ach, Sarie toekennings later, en sy tree nou nog op, dier die hele land, dier egskeiding, dier dit, dier dat, en alles, sy die geloof behou, wat Paulus ons van vertel. So is omdat jy daar voorbij gestap het, is dit waar het vandaan gekom het? En daar het ek hulle hoor sing, en toe het ons besluit. En toe een dag, toe werk ek vir Brigadier Films, as 'n skakelbeamte, kom Lance James met een man daar aan. En daar by die SAUK. Die man het pytenleder skoene en goud in die tanden en baie gek. En toe kom hy daar aan met die machienkie wat, ja, harpie, harpsichord. Harpsichord. En hy druk om hier en hy druk om daar en hy sing. En Lance sê toe, maar hoekom joudel jy nie? Hy joudel toe, en toe Lance en die man uitstap, toe sê Albie Venter, die baas van Brigadier Films, wat sê jy? Ek sê, luister Albie, een man wat kan joudel, gaan die Suid-Afrikaanse gehore wegvat. Dankie Bless Bridges. 100 jaar later, Bless is dood, Bless lewe nou weer, en oorals hoor jy sy muziek, en Leonie, my dierbare vriendin, wat alle jare ten spuite van, vir hom lief geblei het, en tot vandag toe getrou was. En dit was Bless Bridges, en een dag lang gelede, toe gaan doen ek een opvoering, een show, by die Lugmag. Hulle sê toe vir my jong, hier is een ookie wat baie goed sing. Kan hy voor jou optree? Ek sê, ek ken die story, baie dankie, kan hy voor jou optree? Ja. Ek sê, ek wil hom eers hoor. Ja. Waar nou? Nou is hier een verhoog buiten op een lorry, waar nou? Ek sê, sommer hier in die toilet. Ons stap die toilet in. Jy gaan nou eers luister na hom. Nee, ek moet. Ek het te veel foute gemaakt in my leven. Ja. O, my kind is fantastisch. O, jy moet daar hoor. Ja, ek ken die stories. In elk geval, die man sy mond oopmaak, toe sy eerste drie woorde sing, toe sê ek, los maar, jy kan altyd saam by optree, toe ons die tannies in die tuine van Tannie Albrecht, jy weet die pakkies tannie wat vir die ouwens op die grens gesog het, toe ons haar in die tuin, en waar ek optree het, ek om saamgevat. My genaam, en sy naam? André Swart. Maar is met hartseer dat ek en jy vandag, ek weet nie wanneer die uitgang gesaai word, maar kom ons tree in vir hom. Uit motor. Ja, motor, Moron. Die Moron, die neuronsiekte wat juist gehad het. Ja, hy het dit. Ja. Maar ek glo, hy sê dit het sy denke en sy leven verander. Nou ja, jy weet, en dit was André. Toe was daar so'n jong man. Hy krij nie plek om te sing nie. Ek sê, ry 5 jaar saam met my. Dan tree jy op. Jy sê die klank op, jy kan alles doen, maar jy kan sing ook. 4 of 5 songs. Op jou en dit ek en hy duette gedoen, vandag is hy een voltydse dienaar van die Here, Rudy Muller. Rudy Muller, ja. En so kan ek jou hulle hart en bos.
Ja. Daar het ek hulle allemaal laat sing, die onbekendes, die bekendes. Hmm. En hulle het hulle paaie geloop. En ek denk dit is deel van my roeping gewees. Hmm. Om mense in die licht te bring. Maar Hennie, weet jy wat, dit is wonderlik dat jy dit goed vir ons vertel. Wat vir my so wonderlik is, is dat baie kunstenaars sou nooit gedoen het wat jy gedoen het nie. Nee, he? Van die stage is hulle sinne. Ek was nog nooit gehad vast oor een voel. Nog nooit. Ja, ek het dit behoort nie aan my. Ja, dit het net altyd die idee gekry van ouwens, maar dit is my plek, ja. En weet, ek gaan nie vir een ouwe geleentheid gee nie. En kyk, jy noem Sonja, jy noem Blaise Bridget, jy noem André Schwartz, jy noem Rudy Miller. Ja, hoeveel ander miskien, wat ja. Jy eerst van weet, wat miskien verder gekom het, het jy geleentheid gegee op die verhoog om sy merk te maak. Ek was nooit suinig oor een verhoog nie. Ek was nooit suinig met geld nie. Ek was nooit suinig met liefde nie. Nooit. Hmm. Nooit. Want ek het in 1956 op die 4de April het ek tot bekering gekom. Wel, bekering is een woord. Maar wat daarna gebeur, dis die ander woord, jy weet. Hoe sê Koos, jy weet, elke keer het ons verdwaal, maar elke keer het ons iewers kom haal. Ja, ja. Maar ek dank die Here vir daai dag wat ek kan onthou. Wat daarna gebeur is heiligmaking, jy met die pad stap, broer. En dan ontdek jy op een dag, Christus is in my. Mm. Hy is alles, so ek is ook alles. Mm. Hoekom word ek? Op hierdie stadium van jou leven, as jy nou so vinnig moet dink, jy is nou 76, sê jy, jy het ja. Een vol leven eindelijk gehad. Ja. Ek meen, jou acteursloopbaan net by Egoli was 18 jaar. Ja, 33 films, ja. Kort films, ja. Verhoogstukke, ja. Oorseese films, mm. En op die verhoog en die dankbaarheid. Ja. Van nou verder, dit is wat ek hou eindelijk kom, ek vertel jou. Gaan jy net die sit die hele tyd in jou huisie? Dank jy dat jy my dit vraag, want ek gaan een commitment maak aan jou. Ek sê, not the damn. Not the damn. Ek gaan nie hier sit nie. Ek gaan nie hier sit nie. Ja. Weet jy, ek het verlede oktober en november 24 aftreeode, ouwe thuise. Ja. Rolstoelmense, gedachtewegmense. Gezonde mense, mooie plekke besoek, waar ek vir mosaïek begrafenisondernemers gaan hulle bekendstel het. Omdat het is een wonderlijke jarenlange ding wat gebreek het met een groep, en toe hulle mosaïek begin, en toe hulle my gevra, en dan doen ek een uur program. Nou moet ek begin en einde, kyk, hulle moet lach, hulle moet huil, en om die Heere Jezus somewhere ook sien. Denk ek, sal ek nou nie maar hier op die einde afsluit met, ek kan hoor my heiland roep my. Toe dog ek, dit gaan nie weg, jy gaan een hoofd doodskrik. Toe sluit ek my af met, laat my nooit die grond verlaat. Ja. Weet jy, dit was my 24 vertoonings, ek het myself gesien. Ja, en ja. Die vreugde, en druk my net, soen my net, praat net met my. Hulle het my CD's, ach, ek verkoop het maar vir 50 rond. Maar, want dit is mooi, dit is muziek wat hulle ken. En ek sal graag dit, bitter graag, wil voortsit ja. As ek een borg krijg. Maar een ouwe het een borg nodig, jy weet. Ja, ja. Ek het een sendeling gehad wat klank doen, oh. Een van die manne wat net als perfect het. Hy weet, want ek kan net vir hom kyk aan drukke en so, ek gaan nou een klompie trouwens doen, as ceremoniemeester. Ek sien 4:15 een dag, sien ek mense, hulle sê vir my, ek moet net die lelik praat. Net die vloek. Jy weet, daai stikkie maak my moeg. Ja. Ek weet maar so om my te gedrang. In elk geval, ek wil graag vrouwenoggende doen. Ek wil graag by die aftreeode. Die aftreeode het 'n probleem.
want ik moet klank in huur. So jy moet een geldje vraag, en baie van hulle het nie geld nie. So as ek nie een borg krijg, jy weet, soos van, wat is, solidariteit, of een van die mense, wat ons met die bejaardes kan besoek, en ek kan doen wat ek daar, kor, dit was my soos een dienst wat ek hou elke zondag, elke morgen, want ek kon met hulle praat, ek kon hulle die liefde van die Heere Jezus bewys, ek kon tussen hulle beweeg, ek bid sommer vir hulle, nie wat rolstoel is, en ek hou concert, en hulle lach vir alles. Dit is fantastisch. En dit was so wonderlik. Ek wil graag dit doen. En nou ja, dan sê ek een of ander tyd gaan ek vaar. Vaar? Ek gaan opvaar. En dan is ek tevrede. Bid vir Antie, sy is 94. Ek wil het net nou vir jou vertel. Sy lê met afbene. Sy is 94. En toe ek uitstap, na ek al gesalve gebid het, alles, so sê, Tannie, wat wil jy vandag vir my sê? Toe sê sy, Bertie, ek is tevrede. Dit is dan iets om te kan sê aan die einde van jou lewe. En die dag, 2014, het ek besluit, 2012, Henny Smit, jy is tevrede. En weet jy wat? Die dag wat ek besef het, maar die koninkryk is in my. Die voorsiening is in my. Ek moet ophou vroeg. Ek moet dit aanvaar. Toe gaan dit plein seil. Toe is al die gesukkel om Here te dien verby. Hier is die ding, 'n baie goeie oom wat ons ken, wat ook in Grace is, sê altyd, aanvaar om te ervaar. Ja. Is dit nie wonder, want dit is precies wat jy nou gesê het met jou gebeur. Aanvaar, om te ervaar. Miskielik ervaar jy die wonderlike goed. En dis die waarheid, ek ervaar dit vandag. Die goedheid, ek het Kaap toe gegaan, 5000 kilo's gery. Ek het een keer 700 rand se petrol ingegooi. Nou dink jy, my kar kan 5000 kilo. En, in die witste beddens geslaap. Is dit? In die luukste huise, nee, ek is my arm, kreef, en galjoen, en alles geëet. En veilig by die huis gekom, met geen probleme nie, na 5,500 kilometer, en ek het nog sakgeld. Is dit jou sakgeld? Prys die Here. Goedheid en guns sal vir my volg. Al die dae van jou lewe. Van jou lewe. En jy moet net by die Here bly, man. En die Here is goed vir my. Is waar. Ag, jy net so baie dankie. Ons het nou so lekker gesels. Ons het letterlijk net sommer net gesels. Ons het nog nie eens gepraat. Nog nie eens gepraat nie. Maar baie, baie dankie vir die kuier hier by jou. En ja, jy het 'n commitment gemaakt hier op camera, waar hy sê, maar hy wil nog aangaan, solank as by die Here vir hom die pad gaan wys, en solank hy geleenthede kry. So ek gaan jou opcheck. Doen dit as is ons pelle. So, ja. Ons gaan dit doen, maar baie, baie dankie en sterkte met alles en wat nog in jou hart lewe. En amen. Baie dankie, het was heerlik om saam met jou te praat, Bita.